1 tot 4, dis ons nodig sy beskerming in deel 1, en Psalm 91 deel 1. So kom ons lees saam die eerste 4 verse dan, van Psalm 91, 1 tot 4. As jy daar is, sê aan, kyk op die skerm, en luister wat die woord sê. Hy sê, hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vannag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal persoonlik, tot die Here sê, hy is my toevlug, en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Want hy is dit wat my sal red in die net van die voëlvanger, van die verderflike pes, vers 4. Hy sal my dek met sy vlerke, en onder sy vleuels sal ek skuil. Sy trou is 'n skild en 'n pantser. Tot sover. Ek gaan 'n paar ander Engelse vertalings lees wat vir my mooi is. Die een sê, he dwells in the shelter of the Most High, will remain secure and rest in the shadow of the Almighty, whose power no enemy can withstand. Ander vertaling sê, Engelse vertaling sê, you can go to God Most High to hide. You can go to God all-powerful to protect, for protection. The one who lives, the one who lives under the protection of the Most High dwells in the shadow of the Almighty. And he'll say, you who sit down in the high God's presence, spend the night. Luister wat hy sê, spend the night in Shaddai's shadow. And he'll say, whoever rests, in the shadow of the Most High will be kept safe by the Mighty One. Ons Afrikaanse Bybel sê, hy of wie ook al, as die ander woord, hy of wie ook al, in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vannag of oornag in die skaduwee van die Almagtige. Nou, die eerste belangrike punt vir die Psalm is dit, jy moet mooi as die pastoor vanmôre sê, Psalm 91 word beskou as een van die mees bekende psalms in die Bybel. Dit is soos Psalm 23, né? En ek noem hierdie psalm, die psalm van beskerming, want dit is my psalm van beskerming wat ek elke dag bid. Want dit sê so. En dis nie net 'n psalm wat ek en jy elke dag met hardop bely, hardop lees en verklaar nie. Maar is 'n psalm wat ek en jy ook moet ken. Is dit, pastoor? Dis 'n psalm wat ek en jy ook moet ken. Ek begin hom al opsê soos 'n resitasie in die oggend as ek bid. Dis 'n psalm wat ek en jy ook moet ken. En dit word beskou as een van die kragtigste en mees vertroostende gedeeltes in die Bybel. Omdat dit dien as 'n uiteindelike verklaring van goddelike beskerming. Dit bring verligting van vrees, angs en geestelike stryd en herinner ons daaraan dat God ons toevlug en ons veiligheid is. Mense, hoor wat pastoor sê, die een van ons kan sonder die Here se beskerming 'n dag begin nie. Ons kan in die aand ons kop gaan neerlê sonder die Here se beskerming nie. Kom nou mense. Dit word ook genoem, luister mooi, die weeskind psalm, so my so mooi. In the Psalms of the soldiers, as die ander verse word ook genoem, the Psalms of the soldiers, weeskind psalm, omdat ons nie regtig weet wie die skrywer is van Psalm 91 nie. En psalm van die soldate, omdat so baie soldate gedurende die Eerste Wêreldoorlog en die Tweede Wêreldoorlog
dit hardop gelees en verklaar het, en die Bybeltjie, sakbybeltjie, saam met hulle gedra het, slagveld toe, en daar soveel getuies waar, 'n hele, kan ek sê, 'n kom, wat moet jy regte ding, 'n leer van hulle wat saam was, 'n bataljon saam, wat die psalms elke dag van hulle lewe hardop gesê het en bely het, en dat er nie een van daardie mense in die bataljon was ooit gewond of doodgeskiet nie. Ek het daarna staan. Daar word gesê van 'n soldaat wat 'n sakbybeltjie in sy sak gedra het. En die vyand se koel tref hom op sy bors en hy slag agteroor. Hy slaat nie dood nie, hy haal sy Bybeltjie uit sy sak uit. Ek het weer gelees, dit is werklik waar so. En toe hy sy Bybel oopmaak, het die koel deur al die gedeeltes van die woord gegaan en vasgesteek op Psalm 91. Ja. Jy sien, ons lees dit en ons vat dit maar, we take it for granted. Dit word 'n gewoonte, maar wat 'n goeie gewoonte wees, is 'n gewoonte wat jy moet deel maak van jou lewe. Dat wanneer jou motorkar klim, en wanneer jou gesin in die motorkar klim, jou kinders skool toe gaan, en jy gaan werk, en jy vrou by huis werk, dat jy weet, sy of hy of hulle is onder die beskerming van die Almagtige. Dat geen helse mag teen dit kan kom en deur kan dring om by daai kinders of jou man of jou vrou uit te kom nie. Dis 'n ding wat ons moet leef. Ons moet nie met vrees rondloop nie, want hy is so maklik dat hy vrees losmaak en jy wonder wat gaan gebeur. As hulle 'n minuut of 2 of 3, miskien 'n halfuur later sal bekommer jou klaar word, waar is my man, waar is my vrou, waar is my kinders? Verstaan? Dis 'n ding wat jy moet vashou. As jy dit bid en jy glo dit wat jy bid wat Psalm 91 sê, dan weet jy dat die Here gaan agter hulle kyk. Hy is daar om hulle te beskerm, hy is daar om hulle deur te dra. Hy is daar om hulle te omvou met sy teenwoordigheid. Luister mooi. Maar die geleerdes sê, ek gaan kyk wat die geleerdes sê, dat die outeer moontlik Moses kan wees in Psalm 91, omdat hy Psalm 90 geskryf het ook. So hy is miskien die outeer ook van 91, omdat hy die outeer was van Psalm 90. En terwyl mense verdeeld is oor die werklike mense in outeer van hierdie Psalm, is een interessante voorstel dat Moses beide Psalm 90 en Psalm 91 geskryf het, en dat albei 'n uiteensetting is van Deuteronomium 33 vers 27, wat lees, die ewige God is ons toevlug. Waar na toe hardloop jy? Ek het hoe ek jy gesê, wanneer daar nood in jou lewe is. Kom nou mense, na wie toe gaan jy as die druk op jou is, dat jy weet jy kan niks anders doen nie. Na wie toe gaan jy? Die enigste pad oop is na hom toe. En dit is wat Psalm 33 vers 27 sê, die ewige God is ons toevlug. Dit is die tema van Psalm 90. Dit is die Psalm van die woestyn, sê Psalm 90. Die groot Psalm wat die bestendigheid van God bevestig met die sterflike swakheid van die mens. En daar word beskryf die doodvonnis was oor Israel wat by Kadesh Barnea opgelê. Hulle sandglas was 40 jaar, van 40 jaar, was besig om leeg te loop, maar die ewige God was hulle toevlug. Onder sy ewige beskermde arms, of in die beskerming van die Allerhoogste, is die tema van Psalm 91. En net so keer die duiwel ook, hy het die Psalm uitgekwoteer gedurende Jesus Christus se versoeking in die woestyn. Hy het geweet. Dis 'n Psalm wat ek jy moet verstaan. Ons moet daardie Psalm verstaan. Ons moet daai Psalm 'n persoonlike gebed maak in ons lewe. Ons moet dit
verstaan en dit quoteer en verklaar. Ons moet dit elke dag hardop lees. Dis die belangrikste. Lees dit hardop, dat die duiwel dit kan hoor wat jy lees. Dat jy daai ding as persoonlike besinning maak vir jou en vir jou huisgesin en vir familie. Dat jy kan weet waar hy staan, dat hy nie kan deur die muur kom. Ek sê altyd, hy kan nie deur die bloedmuur van Jesus Christus kom nie. Op my bloedmuur staan dan nou intree. Daar staan paas oor, hy moet verby beweeg. Enige vorm van duisternis, enige vorm van dood, krankheid en siekte, sien dit, hy moet verby beweeg, hy kan nie inkom nie. Hy kan glad nie inkom nie. En dis wat belangrik is, dit help nie, as jy die kruisie waar daai ding op staan, jy plak hy kruisie, magneetkruisie op yskas nie, en dit bly daar. Nee, leef daai Psalm, lees dit en verklaar dit elke dag. Dat help jy plak op die buffer van jou motorkar nie. Lees dit en leef dit elke dag. Die Psalm, hierdie Psalm 91, moet op ons harttafels ingegraveer word. Dit moet net wees wat jy reguit sê, die oomblik wanneer jy voel as gevaar, die oomblik wanneer jy aandag gaan slaap, die oomblik wanneer jy opstaan die oggend, moet jy kan weet, ek kan my mond oopmaak en ek kan daai Psalm quoteer en die vyand weet waar hy staan met my. Dit moet op ons harttafels gegraveer word, en deel word van ons daaglikse wandel, want dit is 'n Psalm van beskerming. Almal van ons nodig beskerming elke sekond van die dag of nag. Nie om vir ons sê, ons het dit nie nodig nie. Luister, al het jy al die weer rondom jou huis. Al sluit jy motor kry elke dag. Sluit jy huis met al die slot wat jy kan kry, net soos 'n tronk as jy klaar gesluit is. Al daai dinge doen jy wat jy doen, die res sal die Here doen. Dan vertrou jy hom volgens Psalm 91 om agter jou te kyk, en mense, engele wat rond in jou staan om ons te beskerm met ontblote swaarde. Ek sien dit elke dag. Hy's daar om ons te beskerm. Dis waar die engele daar is. Dienende geeste wat uitgaan vir die uitverkorenes om daar te wees om ons te help. Ek lees daar van sendelaars wat uitgegaan het, 'n vrou wat gegaan het en sy gaan om medisyne af te lewer na 'n sekere plek, en toe sy daar kom, is daar bekleier uit, en die een persoon word lelik gestaan, en sy gee aandag aan hom. En sy gaan op dieselfde pad weer terug, en sy 2 dae reis, sy moet oorslaap ergens. En sy kom terug by 'n plek, en hierdie persoon kom na hom toe en sê, weet jy wat, ons was van plan gewees om my te kom beroof. Ek was daar, die persoon wat sy gehelp het. Ons was op plan om my te beroof en dood te maak. Ons het te weet, jy het geld by jou, en as medisyne ons nog by jou gevat het, maar ons kon nie, sê, hoekom nie. Toe ons daar kom, sê hy vir haar, toe staan daar 16 groot mense, toe sy warriors wat staan, met ontblote swaarde rondom jou, ons kon nie naby kom nie. Sy sê, maar as niemand langs saam met my gewees nie, sy gehoor by die ander mense, 16. Maar wie wat gebeur? Sy kom op 'n plek, en sy vertel die storie, en een man kom na hom toe, en vra vir haar, hoor jy so, pastoor, of evangelis, of wat ook al is, wat se tyd en dag was het? Sy sê, daardie tyd en dag gewees, en hy blaai neer sy gebedsboek, hy sê, weet jy wat het gebeur? Hy sê, die nagte maak die Here my wakker, en sy begin vat hy vrou, en ek kry mense, en dat is hier by my, om saam te gaan bid. Hy sê, staan op, almal wat saam by gebid het, die spesifieke dag. En hulle opstaan, toe tel sy, 16 van hulle saam met hom, daar was 16 engele gewees. Wat sê pastoor? As ons deel doen, die Here vertrou, sal die Here die engele uitstuur om ons te beskerm. Ons moet net doen wat Psalm 91 vir ons sê te doen. Dit werk, mense. Dis 'n Psalm wat opgegraveer moet word in ons harte. Luister mooi. Dit lees. Hy, die eerste versie, hy, maak het persoonlik.
of wie ook al, is die ander woord, hy of wie ook al. Hy of wie ook al. Die Engelse Bybel praat van dwells. Ons Afrikaanse Bybel praat van sit, dwel, sit. Die Psalm is vir dwellers. Ek het hoeveel keer oor gepraat in die verlede ook. Wat is 'n dweller? 'n Dweller is 'n bewoner. Om iets uit die Psalm te ontvang, moet jy 'n dweller wees en nie net 'n visitor, 'n besoeker nie. Die Here maak vir iets pragtigs ook. Weet jy, baie keer bid ons haastig. Ons spandeer nie genoeg tyd in sy teenwoordigheid nie. Ons is besoekers, nie dwellers nie. Want 'n dweller maak dit sy blyplek. 'n Besoeker gaan daardeur. Die Here wil nog vir jou, hoe sê, hoe gaan dit met jou, dan as jy lankal jy motorkar op pad werk toe, as ek 'n voorbeeld mag genoem. Hallo. Jy gaan bid vandag net om te bid, sodat jy beter kan voel, jou gewete kan sus in jou binneste, dat ek wel gebid het, maar jy spandeer nie tyd nie. Jy is nie 'n dweller in sy teenwoordigheid nie. Hy soek daai gemeenskap. Kyk vir my, hy soek hy gemeenskap. Hy soek hy tyd saam met jou. Hy soek 'n tyd saam met jou, waar die tyd saam met ons spandeer is wat die Psalmdigter sê. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit. Sit beteken ek rus. Sit beteken ek neem rus in. Ek is nie haastig nie. Ek gaan rus. Ek gaan nergens heen nie. Ek gaan rus in sy teenwoordigheid, in sy skuilplek gaan ek rus. Ek is 'n dweller wat daar tyd gaan spandeer saam met hom. Ek gaan sy aangesig soek. Ek gaan gemeenskap hê met hom. Ek gaan gesels met hom. Ek gaan daar wees. Ek wil luister. Ek wil met hom praat. Dis vir die regte wat hy bedoel. Ons moet tyd kan spandeer met hom. 'n Psalm in hierdie Psalm 91 is vir dwellers. Is nie net vir mense wat deurstap nie. Nee, dis nie vir bywoners nie. Dis nie vir besoekers nie. Dis vir bewoners, mense wat hulle plek inneem as dwellers om tyd met God die Almagtige te spandeer. Ja, mense. Ons bid baie keer net om bid is. Jy bid dit dan nie deur nie. Jy praat nie met hom nie. Jy kom laai jou klomp goed voor hom af. Here, dit soek ek. Dankie, jy gaan verby. Dit is verkeerd om jou laste vir hom neer te lê nie. Nee, dit is verkeerd daarmee. Maar spandeer tyd met hom. Word 'n dweller in sy skuilplek. Dis nie die Bybel ons leer, word 'n dweller, word 'n bewoner in sy skuilplek. Want 'n bewoner in sy skuilplek ontvang, maar 'n visitor, besoeker gaan nie, want hy is te haastig daarin. Hy loop verby en sê hallo as hy kan klaar uit. En dis wat die Here soek. Hy soek iemand wat daar sy tyd sal spandeer. 'n Dweller is iemand wat daar bly as 'n permanente inwoner. I make God's home my home. Jy maak God se blyplek jou blyplek. En wie wil by my kom? Ons spandeer tyd in die binnehof van die tempel, geestelik gesproke. Maar een of ander tyd wil ons ook oorbeweeg van die binnehof af oor na die allerheiligste en heiligste die allerheiligste. Ons moet oorgaan kan so toe. Want weet jy, ons moet by sy troon kom. Daar's 'n pad vir ons oopgekoop deur die bloed van Jesus Christus tot by die troonkamers van God die Almagtige. Amen. Ons kan die vrymoedigheid neem om so toe te gaan met hom te gesels as hy sê Abba Vader.
Dis waarvoor Jesus 'n pad oopgemaak het vir ons. Hy het die middelmuur tussen God en die mens afgebreek. Hy wil hê dat ons met tyd spandeer in sy teenwoordigheid. Hy wil hê ons met ons plek inneem voor die troonkamers van God. Hy wil hê ons met daar tyd spandeer en 'n tyd by die Here spandeer. Kom nou mense, dis waarvoor ons daar is. Die Here wil graag met jou gesels en hy wil hê jy moet graag met hom ook gesels. Wanneer bou jy 'n verhouding met 'n persoon? Wanneer jy beter leer ken, hoe kan jy 'n persoon beter leer ken as jy met hom kommunikeer nie? Jy moet met hom kommunikeer. Ek moet met God kan kommunikeer. Ek moet met Jesus kan kommunikeer. Ek moet met die Heilige Gees kan kommunikeer. Ek moet tyd spandeer. Ek moet 'n dweller wees in sy teenwoordigheid. Ek moet daar bly. Hy moet eintlik vir my sê, hoor jy, nou kan jy my opstaan en gaan. Maar dis, ek moet daar staan, ek moet dit geniet in sy teenwoordigheid. Ek moet hom kan praat. Weet jy, as ek opstaan, voel ek 'n ander mens. My las is afgelê, my probleme gaan hy oplos. Is alles by sy voete, ek kan opstaan en my dag begin. Maar ons stap en hardloop baie keer so vinnig deur, met die koppie koffie in ons hand sê, sal hy hier, en ons stap deur, en ons klim ons motorkar en ons gaan werk toe, sonder om tyd te spandeer met hom. Wat gebeur as jy nooit met jou vrou praat nie? Of tyd spandeer met jou vrou of jou man? Of nooit tyd spandeer met jou kinders nie? Nooit tyd spandeer met jou kleinkinders nie? Jy gaan vreemd voel later van tyd. Jy gaan heeltemal, dan gaan hy oopbring met sy gap tussen en almal, tussen jou en hulle. Om 'n persoon te leer ken, moet jy tyd spandeer met daai persoon. Jy moet tyd spandeer met die teenwoordigheid van die Here bly om hom beter te leer ken. Ja. Luister. Vers 1 sê, hier vind ons 4 verskillende name van God, wat sy verskillende karaktertrekke openbaar. Die Here sê wat ons vind is die Allerhoogste, het Allerhoogste. Hy sê daar, hy het in die skynplek van die Allerhoogste sit. Ek neem my plek en ek gaan sit, ek gaan rus in die plek van die Allerhoogste. En hy woordjie, of die naam Allerhoogste beteken Most High, Elion, en Almagtige. As jy aan die ons daar kry, en vandag die skaduwee van die Almagtige. Al die ander woordjie wat hulle praat van Almagtige beteken algenoegsame God. Lord God Almighty. Hy is die besetter van die hemel en die aarde. Dit is die gedagte wat met hierdie naam verbind word. Hy besit alles. Possession. Daar was 'n wegkruipplek vir ons. Ons het 'n God wat alles besit. 36 keer in die Bybel noem God homself hierdie naam. Dit is vir ons 'n wegkruipplek. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste kom sit, sal vandag in die skaduwee van die algenoegsame God. Die ander woordjie wat ons kry naam is El Shaddai, vir my so mooi. Die eerste woord El points to the power of God, and Shaddai meaning breast, which implies that Shaddai signifies one who nourishes, supplies, and satisfies. It is God as El who helps, but it is a God of as Shaddai who abundantly blesses with all manner of blessings. God is nie net 'n lewendige God nie, 'n lewende God nie, maar ook 'n God wat voorsien. Hy is die een wat in al ons behoeftes voorsien. Die gedagte is die van 'n voorsiening. Dit vir ons is ons wegkruipplek. Hy voorsien in al ons behoeftes. Halleluja. Dan die ander wat jy kry is die woordjie of die naam Jehovah. Dit beteken Lord. Hy is die God wat bestaan omdat hy bestaan. Ek is
ewige, die onveranderlike een. En die gedagte hier is die wat van belofte is die van belofte, wat hy beloof doen hy, wat as sy woord opgeskryf staan, vervul hy, en niemand kan dit keer nie. Dit is vir ons ook 'n wegkruipplek. Dan die laaste wat ons dan kry, is die naam Elohim, God die skepper, God die creator. Elohim kom 2700 keer voor in die Bybel. Die eerste verskyning was daarvan verbind met die skepping. Elohim is dus God die skepper, God as skepper. Die gedagte is die van mag en krag. Dis ook vir ons 'n wegkruipplek. As jy nou mooi gekyk daar, het Abraham al in die begin hom net geken as Elohim. Daarna het hulle hom geken as Jehovah. Elohim was die eerste wat hulle geleer het, want hy is die God wat skep. Hy is die skepper. Wonderlik. In hierdie Psalm. Maar dan gaan dit verder. Die tweede punt, dat die Allerhoogste het 'n skuilplek, 'n shelter, or 'n secret place, 'n covering. 'n Covering. Kom ek vertel net die storie uit die Bybel uit, en jy verstaan het, pastoors, 1 Konings 17. Kom Elia en hy sê vir Agab, daar sal geen reën op die aarde wees in 3,5 jaar nie. Op die woord van die Here, geen reën. En die God van Israel praat met Elia en hy sê vir Elia, hy sê, ek wil hê, die spruit krut jou gaan wegsteek. Daar sal vleis vir jou gebring word. Nou in die gedinte al, ek het daaroor gepraat ook al, dat 'n onreine dier, kruis onreine dier, voel. Vleis bring vir 'n profeet. Maar nie vrot vleis nie, vars vleis. Die Here bring nooit tweedehandse goed vir jou nie. Luister. Hy sê nou maar jy by die beskryk moet jy water drink. So as genoeg water wees, jy sal elke dag vleis kry, 2 keer 'n dag, in die oggend en die aande. As jy vleis kry, kraai sal dit vir jou kry stuur, vir jou bring. En in hoofstuk 18 stuur die koning Agab vir Obadja. Hy sê vir Obadja, ek wil gaan, jy moet gaan na al die plekke waar daar water is, al die fonteine en weivelde, kyk daar. En gaan kyk waar daar water is, en kyk waar daar weivelde is vir die diere. En Obadja moes by die spuitkruk ook uitkom. Hy het geweet as 'n spruit. Nou kom hy dit nie vir Elia gesien nie. Hoe kom het Elia nie gesien nie, want die Here het hom beskerm, hy was in die skuilplek van die Allerhoogste, en Obadja kon Elia nie sien nie. Hy het daar rond gekyk, het gesien as water, het gesien as weiveld, al die dinge het hy gesien, maar hy kon Elia nie raak sien nie. Elia het so gemaak, kyk. Maar hy kon my sien nie. Ja. Die Here het weggesteek, en dis wat hierdie gedeelte beteken, as jy kom sit in sy skuilplek, sal niemand jou kry, en niemand sal jou kan skade aan doen nie. Jy is in die skuilplek van die Almagtige. Geen demoon, geen duiwel, geen vuurige pyl, niks kan naby jou kom nie, want die Here beskerm jou. As jy kyk na Israel, weet jy, dit is vir my nog een van die beste reeks wat ek gedoen het, die uittog wat ek begin het by in Exodus deurgegaan het om te doen tot in land Kanaan. Dat hulle kom uit en is geroes, hulle kan nie 'n swaard optel nie.
Hulle kan bakstene maak, ja. Hulle kan harde arbeid doen, ja. Hulle kan nie 'n swaard optel nie, hulle kan nie veg nie. En die Here laat hulle as prins 'n ver pad vat om by die vyand verby te kom, om die land Kanaan uit te kom. En die Bybel sê, daar was desert dwellers. Die Bybel praat van desert dwellers wat in die berge gebly het. En daai desert dwellers kon nooit naby Israel kom nie, omdat God hulle beskerm. Ek lees nou weer, hoe so mooi is. Luister wat hy sê. Hy sê dat God het 3 dae se reis. Luister mooi. Die God wat hemel en aarde geskaap het. Die God wat elke ding in die heelal in stand hou deur die woord wat hy gespreek het. Die Bybel leef ons uit gesê, het so klein geword dat in ons hart kom woon. Dieselfde God daar gaan 3 dae se reis vooruit. Die Bybel sê dit. 3 dae se reis vooruit om te kyk dat alles veilig is vir sy volk, dat sy volk daar gaan kamp dat niemand daar wil kom nie. Hy sê God het 3 dae se reis vooruit gegaan. Kom nou mense, waar vir die sulke dinge? Dat hy seker maak dat sy volk veilig is. Seker maak dat geen vyand naby hulle kom nie. Seker maak dat hulle reg en goed sal slaap, veilig sal slaap in die aand. Hy gaan maak seker dat hulle veilig sal wees wanneer hulle kamp gaan opslaan. Hy het seker gemaak en presies vandag dieselfde my God het nooit verander nie. Hebreërs 13 vers 8 sê dit, hy het nog nooit verander nie. Wat hy was in die verlede is in die hede, wat hy in die hede is in die toekoms ook. Hy het nog nooit verander nie. Hy is presies dieselfde. Hy gaan vooruit om seker te maak dat wanneer ons skop vanaand op by kussing lê en gaan slaap, dat ons veilig is. As jy gaan doen wat die woord sê en gehoorsaam is en glo wat Psalm 91 sê, kan daar niks naby jou kom nie. Nothing. Nou ek het in my erfenis pitvriend die goed wat opgaan, wat baie keer die ligte verby gaan hy aan. Nou niks, dan kan nie 'n kap wees nie wat 'n kap nie afsit met mense erns is ek sê dan so. Kom gou net so na daar buite. Dis hemel waar rondloop. Maar wel kyk of alles oukei is. Sê ek glo dit. Hoekom nie? Ek glo dit. Maar luister. As ek sy skuilplek vind, dan moet ek aan sy skuilplek gaan sit in rus. Ek moet tyd spandeer daar. Ek moet 'n dweller word. Dit beteken ek leef daarin. Dis my huis, dis my klein, ek het die my gedeelte afgepen, gemerk, dis myne. Dis waar ek tyd spandeer met hom. Ek kom tot ruste, ek sit, ek spandeer my tyd met hom. Matteus 11 sê, kom na my almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle, leer van my, ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Kom na my toe. Gaan sit by sy voete. Gaan sit by die troonkamers van God. Plaas jou daar. Gaan sit en rus. Praat met hom, deel met hom, sê vir hom hoe jy voel oor hom, sê vir hom jy het hom lief, vertel hom alles, hy ken tog jou hart, en as jy wil tantrums gooi, doen dit ook sommer daar, maak nie saak nie, maar spandeer tyd, moet nie haastig opstaan nie, al kan jy nie bid nie, wees net stil voor hom. Jy weet dat stil voor hom is ook 'n artikel van gebed. Ek is baie wil ek net niks sê nie. Ek lê net voor hom. Yes. Derde punt. Ek moet eers kan sit en rus. Voordat ek en jy kan verdag of oornag, dis die Bybel sê, in die skaduwee van die Almagtige.
So as ek hier sit en rus, kan ek hier oornag nie. Ek moet eers sit en rus, voordat ek kan voordat ek kan oornag in sy skaduwee. Dis 'n metafoor vir beskerming en sorg. Hy beskerm my, hy sorg vir my. Psalm 17 vers 8 sê, bewaar my soos 'n oogappel, verberg my in die skaduwee van die vleuels. Psalm 36 vers 8 sê, hoe kosbaar is die goedertierenheid, o God, daarom skuil die menskinders onder die skaduwee van die vleuels. Psalm 61 vers 4 sê, ek wil in die tent vertoef vir ewig, in die skuilplek van die vleuels my verberg. Matteus 23 vers 37 sê, hoe dikwels sou ek jou kinders bymekaar maak, net soos 'n henaarkuikens onder die vlerke bymekaar maak, en julle wou nie. Solank ek in die skaduwee van die volk bly, is ek veilig. Dit beskerm my van die hitte van die son, geestelik gesproke, teen die aanslag van die vyand. Psalm 121 vers 5 sê, die Here is my bewaarder, die Here is my skaduwee aan my regterhand, die son sal bedags my nie steek nie, die man ook nie by die nag nie. Jesaja 25 vers 4 sê, want U was 'n vesting vir die arme, 'n vesting vir die behoeftige toe hy vernoud was, 'n skuilplek teen die stortreën, 'n skaduwee teen die hitte, want die geblaas van die tiranne is soos 'n stortreën teen 'n muur. Ek weet van mense wat gebid het waar die huis was aangeval deur demoniese magte binne in die huis skoon gemaak, afgesien van die bloed wat hulle gepleit het rondom die huis, was hy mense aan die Psalm 9 geplaas in die beskerming van die Here. Dan slaap daai vrou en hulle slaap, hoor nie aan, dan hoor hulle as iets wat iemand klop, dan kyk sy by die deur as niemand wat klop nie. Dinge wat kan, wees wat krap, niemand wat bekrap nie, en sy bel die persoon wat hulle gebid en sê die persoon sê, my bekommerd wees, dis die demone by die vensters wat probeer om in te kom. Maar daar kan nie inkom nie, want dan is die beskerming van die Almagtige. Die bloed van Jesus Christus beskerm hulle. Dis so belangrik dit is, en die duiwel weet dit, hy weet dit, as jy dit toepas, en jy doen dit, hy weet, dat jy weet, en omdat jy weet, gaan jy 'n kans waag, want hy weet, hy gaan sy tyd mors. Hoe kom jy 'n plek aanbreek waar jy kan inkom nie? Kom nou mense, as die dat hy gaan soveel tyd spandeer daar, en dan gaan hy miskien inkom, en hy gaan iets probeer om in kans, hy gaan iets besoek, toe gaan eers nie. Die duiwel is in 'n plek te kom, wat hy kan inkom kans kry nie, hy gaan nie so toe gaan nie, want hy weet dat jy weet wat Psalm 91 sê, dis iets, die Psalm wat deel is van jou hart, deel is van jou wese, hy kan nie naby jou kom nie. Luister mooi, wat 'n skaduwee in die dag van skadelike hitte, wat 'n toevlug in die uur van dodelike storms. Gemeenskap met God is veiligheid. Kom ek sê dit weer, gemeenskap met God is veiligheid. hoe meer ons aan ons almagtige Vader vashou, hoe meer selfversekerd mag ons wees. Kom nou mense. Die vierde punt, hy sê ek sal tot die Here sê. Of ek sal dit bely en verklaar. U is my toevlug. U my bergvester. My God op wie ek vertrou. Ek sê nie hy is 'n toevlug nie. En 'n bergvesting nie. Wat wel so is, maar ek maak dit persoonlik. Ek sê hy is my toevlug en is my bergvesting. As jy dit glo, sal jy dit op hardop bely. Die beskrywing van die beskerming is ook geformuleer in metaforiese taal. Skuilplek, skadu en toevlug en vesting. Die eerste twee woorde stel voor die beeld van 'n voël waaronder die babavoeltjies veiligheid vind. Die ander twee woorde stel voor 'n sterkpunt of militêre installasie. Ja. Ek like dit. Vyfde punt. Ek gaan klaarmaak met dit, luister mooi. Want hy is dit wat jou siels red uit die net van die voëlvanger. Weet jy wat hy sê? Hy sal jou
red uit die net van die voëlvanger en van die verderflike pes. As jy dek met sy vlerke en onder sy vleuels sal jy skuil, sy trou, sy ware belofte en sy getrouheid aan sy belofte is 'n skild. Die eerste woordjie skild beteken 'n groot skild. Luister my, die eerste een is 'n groot skild. En die woordjie panzer beteken 'n klein ronde skild. Dis een wat naby combat gebruik word, wat die dinge afweer. Soos 'n groot skild eerste, dan die ronde skild, die klein skild. 'n dubbele wapenrusting. Hy wie op die Here vertrou. Die mees opvallende kenmerk van hierdie afdeling en die volgende is die gebruik van die enkelvoud regdeur, wat 'n manier is om te sê dat hierdie waarhede vir elke persoon is. Hulle is vir jou as jy werklik, vir jou en vir my, as jy werklik op God sal vertrou en hom sal bly. Hy is ons groot skild en ons klein skild. Groot skild is een wat my heeltemal toemaak. As ek hom reg gehoor, die soldate was hulle van hulle kop ook in hulle kop tot onder hulle voete was hulle toegemaak met die groot skild. En die klein skild het hulle saam met hulle gedra, wat hulle die vuurige pyle afgekeer het en die swaarde het hulle afgekeer as die klein skild. Hy sê ons groot skild en ons klein skild, 'n dubbele wapenrusting wat die Here vir ons daar gee. Dis maar een van die duiwelse name wat hy kry as die voëlvanger, wat ons hier in Psalm vind. Hy's 'n striksteller, hy's voëlvanger, ek sê hy's 'n striksteller. Luister wat pastoor sê. Hoekom sê ek so? Die duiwel en sy agente of demone werk dikwels soos 'n voëlvanger of striksteller, en ek wil 'n paar voorbeelde noem. Nommer 1, die voëlvanger werk in die geheim. Tweedens, die voëlvanger verander sy lokvalle en metodes. Die duiwel doen dit ook. Derdens, die voëlvanger verlei dikwels met plesier of wins. Dis vir hom plesier om te vang en hy maak geld daaruit. Die laaste, die voëlvanger gebruik dikwels 'n slegte voorbeeld, 'n lokvoël. Hulle gebruik baie keer lokvoëls. En ons het ons 'n lokvoël gebruik om ander voëls te trek. Julle wat kind was het dit ook gedoen, kom na mense. Lokvoël gebruik. So die net is al reeds gespan en jy word gevang deur daardie net, maar hy red ons uit die net van die strukstel. Die Bybel sê hy red ons uit. Hy red ons uit. Hy laat toe dat ons gevang word en dan kom red hy ons uit die net van die struksteller. Verderflike pes daar beteken dodelike siektes. Wat sê hy? Wat sê hy? Luister mooi. Ek hoef nie te vrees of bang te wees vir die skrik van die nag, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Hy praat daarvan dodelike pes. Daar is 'n pes in die wêreld, daar's 'n pes in sonde, en die Bybel sê hy red ons uit dit uit. Hy red ons uit dit uit. Hy sal my toevou met sy vlerke soos 'n hen met haar kyklings doen, en die donsel van sy ma se vele kruip hulle weg. Ons kyk onder dit weg, en jy moet soos 'n kind word, dit sien en dit glo. Ek is so rukkie terug in ons kleintjies was en 'n klein kapokkietjies, en dit is vir my so mooi. Dan soek ek haar, dan sit die hen daar, dan steek die kop uit tussen die donsvele. Vlerk onder die vlerk is 'n donsvele, en dan kyk ek tussen die donsvele, niks, niemand kan haar sien nie. En as hy terugdraai, hoe kyk die steekie kopie uit daar, dan sien eers daar, hy's onder die donsvele van hom ma, en presies dieselfde, niemand kan ons sien nie, en die Bybel sê hy beskerm ons teen die pes, en teen elke aanslag, hy beskerm ons teen die struksteller, word ons gevang in 'n net van die struksteller, kom hy en kom haal ons uit daar, hy red ons uit die stryk van die struksteller. Mense, ons kan nooit weghardloop vir versoekings en beproewings nie. Kom nou mense. Dus elke dag jou pad langs kom, elke liewe dag sal daar versoekings en beproewings jou pad langs kom, en dis wat die duiwel gebruik teen jou, teen my, ons sal nooit kan weghardloop vir die,
maar Here red ons uit. Hy sê hy gee ons die uitkoms saam met dit. Hy gee ons die uitkoms saam met dit. Deur elke versoeking en proewing sal ons kom. Dis presies wat die Here hier doen. Hy red ons uit. En al wat hy van ons verwag, ek sluit hiermee, is dat ek en jy ons plek sal inneem. Luister mooi. Eerste sal ons gaan sit in die skuilplek van die Allerhoogste, ons sal tyd spandeer daar, en tweedens sal ons oornag in die skaduwee van die Algenoegsame God. Dis waar ek jy hoort elke dag van ons lewe, en hy is daar om ons deur te dra en daar vir ons te wees. Moet dit nooit vergeet nie. Maak hierdie psalm 'n persoonlike psalm, en jy sal nooit